Vriende, goeiemôre. Donderdag die 25ste November en ons is by Koffiekuier 609. Waar ons dan vanoggend bietjie begin gesels oor Sagaria. Nou Sagaria moet ons onthou was 'n tydgenoot van Haggai gewees. Hy spreek ook vir Zerubabel en Yeshua aan soos wat Haggai dit gedoen het. Maar Sagaria was nie net 'n profeet nie. Sagaria was ook 'n priester vanuit die priesterlike familie van Ido. Ons lees daarvan hier in die 539 uit die ballingskap tydperk het hierdie priesterlyn eintlik uitgekom van Ido. So Sagaria was 'n klein kind of klein seun van Ido gewees. En in die profetiese boek van Sagaria fokus die boodskap van Sagaria, soos wat die Here dit aan hom gee, die gedagtes van die volk op die herstel wat God sal bring vir hulle, onder andere met die herbou van die tempel, soos wat Haggai dan nou eindelijk mee begin het, maar dan ook met die herstel van leierskap in die, onder die volk, en ons die eerste 8 hoofstukke van Sagaria gaan eintlik hoofsaaklik oor die herstel van leierskap, toerusting, opbou, bemoediging van die leierskap van die volk dan nou, maar ook oor die feit dat hulle eintlik as volk hulle horisonne so 'n bietjie moes verskuif, versit, om op 'n manier te wag vir die volkome verlossing wat God dan nou deur die Messias sou bring. En daarvan lees ons in hoofstuk 9 tot 14. Jy sal ook onthou en weet ons nou Sagaria het eintlik baie voorspellings rondom die geboorte van Jesus Christus. So Sagaria se visie erken eintlik maar net dat God die ware koning is en hy roep die volk op om dit te herken, nie net in Jerusalem vir sy eie volk nie, maar inderdaad ook vir die nasies, vir alle nasies wat daar is. En dis was nou boodskap, vriende, wat ons dwars deur die Nuwe Testament hoor weer klink. Gaan dan na al die nasies toe, maak die mense my disciples, nie? Onthou daar die deel. Nou, die boek van Sagaria kan ons opdeel in 2 groter dele. Hoofstuk 1 tot 8 dan nou, en dan die rest van die boek. En hoofstuk 1 tot 8, hierdie eerste gedeelte, kan gedateer word hierso tussen 520 en 518 voor Christus. Letterlik in dieselfde jaar wat Haggai dan nou sy laaste preek gegee het, sy laaste toespraak gegee het op 18 Desember, iewers daarna en kort daarna nog, maar tot in 518 toe is die eerste 8 hoofstukke van Sagaria het dit dan nou hierdie woorde gekom. So Sagaria tree net na Haggai op. Nou kan jy dink die impak van die boodskap op die volk. Haggai die profeet wat hulle bemoedig namens die Here. Hier kom Sagaria, ook 'n profeet en hy praat ook dan nou namens die Here. En Sagaria roep die volk dan nou in hierdie eerste 8 hoofstukke op tot 'n stuk gehoorsaamheid in die geloofsgemeenskap met die herbou van die tempel, net soos wat Haggai dit ook genoem het. Maar Sagaria gaan so 'n bietjie verder en sê dit gaan nie net oor gehoorsaamheid om die tempel te herbou nie. Dit gaan ook oor gehoorsaamheid deur 'n heilige lewe te leef. Nou, ons moet tog onthou, heilige lewe beteken nie stralekrans hier doen niks verkeerd nie, maar lewe wat in onderskeiding van die res is om te sê ons is onsself toegewy aan God, aan Jahwe, dan nou in hulle geval. Sagaria spreek ook die leierskap redelik sterk aan en hy sê vir die goewerneur en die hoofpriesters, die Zerubabel en Yeshua, sê hy, hulle moet juis 'n voorbeeld stel van gehoorsaamheid en daardeur eintlik die volk, die mense inspireer en so sal die totale geloofsgemeenskap dan nou eintlik 'n voorbeeld word vir die nasies oor hoe mense dan ook voor God dan leef en in sy teenwoordigheid dan ook leef. Nou in die eerste 8 hoofstukke, vriende, sien ons dat Sagaria in hierdie proses, hierdie boodskap wat hy oordra, sien hy 8 visioene wat deur 'n engel vir hom geïnterpreteer word en waarvan die 4de en die 5de visioen eintlik die kernboodskap is. En kyk sommer daar op die skerm, ek gaan dit gou daar vir jou sit. Visioen 1 en 8 fokus op God se wêreldheerskappy. So dit begin en dit eindig met die gedagte dat God is die God van die wêreld, van alle nasies. Dan die 2de en die 3de visioen fokus 'n bietjie op gevare wat die geloofsgemeenskap van buite, gelowiges van buite kan beleef. Visioen 6 en 7 fokus op die gevare wat van binne die geloofsgemeenskap kan opkom. En dan soos ek sê, hoofstuk visioen 4 en 5 is dan nou eintlik die kern van waarom dit gaan. Dit gaan oor die herstel van die tempel en van die stad. So, Sagaria gebruik dus hierdie visioene om die Here se direkte en indirekte betrokkenheid by die volk en by alles wat gebeur om dit te verkondig. Wil dit sê, God is direk en indirek betrokke by alles waarmee julle as volk besig is. En dan, soos ek net gesê het, ook, hy fokus baie sterk op die rol van leierskap
in die heropbou van die tempel, maar ook die heropbou van die volksidentiteit en om eindelijk dan nou die divisie so bietjie te verskuif van wie is die godsvolk dan nou as sulks. En dit geef hulle 'n groter prentjie van God se koningskap, van wat dit regtig beteken dat God die God is van alle mense op aarde wat ook die gevare van binnen en van buiten uitsorteer. Nou, as jy die gedeelte blaai, dan sien die mens die geloofsgemeenskap, die volkse gehoorsaamheid aan God, sal dan ook die nasies inspireer om eindelijk hulle self tot God te bekeer, om God se teenwoordigheid op te soek, en dit word dan nou met die laaste deel van hierdie visioene ook op 'n manier uitgespel. Dan die tweede deel van Sagaria se boek, hoofstuk 9 tot 14, is nie gedateer nie. Allemaal is redelik eens daaroor dat dit 'n redelike tyd na die eerste een tot stand gekom het, moontlik in 'n tyd toe daar 'n stuk voortdurende ongehoorsaamheid in die politieke, priesterlike leierskap en die geloofsgemeenskap was. Weet, dit gaan ons maar so met ons. Jy kom so half tot 'n nuwe toewyding, maar dan verslap jy weer, dan vervaag hierdie toewyding eindelijk weer. En die vermoede is dat Sagaria 9 tot 14 dan nou geskryf is 'n tyd later om nou ouens eintlik net weer te herinner aan hulle commitment, as ek dit so kan sê teenoor die Here. En die tweede gedeelte, vriende, hoofstuk 9 tot 14, bevat dan nou twee hoofdele ook weer, wat telkens ingelei word met die woorde 'n profesie, baie pertinent staande daar. Hoofstuk 9 tot 11, daar die eerste profesie, het dan nou te maak met Godse oordeel oor die nasies, die terugkeer van die volk uit verstrooiing uit die diaspora uit. Dit gaan oor Godse keuse vir messiaanse koningsfiguur, wat echter verwerp word, die welwillendheid, die saamhorigheid, wat daarmee in gedrang kom in die wêreld, die hele simbool van die twee kerubs, maar ek loop so 'n bietjie vooruit, ons gaan daarby kom. Dan die tweede gedeelte, hoofstuk 12 tot 14, gaan raak ook hierdie temas aan, maar dit sien nog eindelijk meer eskatologies dan nou iets wat aan die einde sal gebeur wat in vervulling sal gaan op daardie dag, soos Sagaria dit dan nou deel met die volk. So die hoop lê dus vir Sagaria toenemend nie noodwendig op die bestaande leierskap van Israel nie, maar op die toekomstige koninklike figuur uit die geslag van Dawid. En hier kom ons nou al nader aan adventstyd en kersfeest, want Sagaria gryp eintlik vooruit op die koms van Christus, op die Messias wat kom. Hy sê van daardie dag wanneer Jerusalem uiteindelik die plek sal word waar die volk van God gehoorsaam sal wees en waar nasies heen sal stroom om eintlik daar ook saam met die volk vir Jahwe te aanbid. Nou, vriende, soos wat ons nou weet as Nuwe Testamentiese gelowiges, is die belofte van die koninklike figuur in die Messias, dis Jesus Christus. Dis vervul, soos wat ons in Matteus 21 en Johannes 12 lees, wat vir ons aantoon, dat Jesus Christus, Jesus van Nazareth, hy is die verwagte Messias, hy is die een na wie Sagaria en die ander profete ook verwys het. So, die profesie van Sagaria 9 vers 9, word dus in Christus vervul. Sagaria 9 vers 9, wat sê, kyk, jou koning kom na jou toe, hy is regverdig en die oorwinnaar, hy is nederig, hy ry op 'n donkie, op die hingsvel van 'n donkie merrie. Herinner ons maar aan die intog van Jesus in Jerusalem, nê? En die feit dat hy dan ook die lydende Messias sou word, die een wat vir ons gesterf het, gekruisig is, gesterf het, dit is ook 'n vervulling van hierdie profesie, eintlik op 'n verskillende manier dan ook al. Nou, baie belangrik, ek wil klaarmaak vir vanoggend. Ek gaan regtig nie die tyd hê, vriende, om elke oggend die hele teks te lees nie. So dan wil ek vir jou vra om asseblief elke dag die gedeelte vooraf klaar deur te lees, dat jy dan net so die agtergrond het van waarvan ons praat. En ek sal elke dag sê, wat is die gedeelte wat ons dan nou môre gaan lees? Maar as jy wil, terwyl ons nou môre die Bible Project video gaan kyk en dit Vrydag is, wat jy so 'n bietjie meer tyd het hopelik, kan jy dalk dit oorweeg om sommer die hele Sagaria deur te lees. Maar ons kyk dan nou môre Bible Project se video oor Sagaria, wat daar weer daar die hele oorsig vir ons gee, en dan Saterdagoggend lees ons die hele hoofstuk 1 en hoofstuk 2 tot by vers 13. Nou, ek gaan regtig net soeke grepe uit die tekst uithaal en met jou deel, maar lees asseblief vir Saterdagoggend Sagaria 1 en 2 tot by vers 13 deur. Dan gesels ons Saterdag daaroor. Kom ons sit so, dan bid ons saam. Here, baie dankie dat ons vanmôre ook voor U kan stilraak en eintlik met 'n stuk opgewondenheid, Vader, ook kan dink oor dit wat ons vir die volgende week of wat in Sagaria gaan lees.
Dis ongelooflik, Here, om te leer van die profete wat soveel jare gelede geleef het en eindelijk met die volk, met die godsvolk, 'n bepaalde pad geloop het om ons oë oop te maak dat Jesus die Christus is. En ons sien uit daarna om Heilige Gees onder u leiding ook opnuut te ontdek waarheen u met ons op pad is. En hoe ons as Nuwe Testamentiese gelowiges in die jaar 2021 hoe nog steeds kan vashou aan hierdie Messias, Jesus Christus, wat vir ons gesterf het en ook opgestaan het. Wil U vir ons seën, wil U vir ons bewaar, wil U ons gebruik, Here, ook vandag in U koninkryk, en dat ons juist deur ons gehoorsaamheid en ons toewyding aan U vir ander mense ook sal wys dat U God is, dat U die koning is, dat U die een is wat waardig is om aanbid te word. Dit vra ons, Here, ter wille van U koninkryk ook in U naam. Amen. Vriende, ek hoop jy het 'n goeie donderdag. Julle sal sien ek is half opgewonde. Alexander is DV dan vanmôre op pad huis toe. Hy behoort seker so hier by 12:00 enige kant hier te wees. Ek het 'n klompie goed werk wat ek wil klaarmaak voor hy tyd laat as hy by die huis kom, ek daarom ook weer kan terug wees by die huis. Môreoggend wys ek dan vir jou Bible Project se video en Saterdag lees ons Sagaria 1 en hoofstuk 2 tot en met vers 13 toe. Geniet jou dag, geniet jou koffie en mooi loop.